Here stuur u lig en u waarheid. Laat die ons lei en bring na u heilige berg en na u woninge. Gemeente, genade, vrede en barmhartigheid van God ons hemelse Vader word aan u geskenk en mag dit ook ryklik vermenigvuldig word hierdie kragvolle werking van die Heilige Gees van God. Amen. Vriende, u vind ons skriflesing by hierdie geleentheid uit 1 Petrus die 3de hoofstuk En ons gaan met mekaar saam lees daarvan die 18de vers 1 Petrus 3 vanaf vers 18. Ek het dit goed gedink om die Daniel reeks net tydelik te onderbreek terwyl die vakansie nou nader geskuif het as wat dit aanvanklik was. Sal ons dan na die vakansie voortgaan met die laaste drie hoofstukke, hoofstuk 10, 11 en 12 van die boek Daniel en dan sal ons voortgaan om dit so ook af te rond na die vakansie. Ons skriftlesing dan 1 Petrus 3 en ons lees vanaf vers 18. Want Christus het ook eenmaal vir die sondes gelei. Hy het die regverdige vir die onregverdiges om ons tot God te bring. Hy wat wel gedood is na die vlees, maar lewend gemaak is deur die Gees. In wie hy ook heen gegaan en gespreek het vir die geeste in die gevangenes wat eertyds ongehoorsaam was toe die lankmoedigheid van God eenmal gewag het in die dae van Noag terwyl die ark gereed gemaak is waarin wynig dit is 8 siele deur water heen gered is waarvan die teebeld die doop ons nou ook red nie as 'n aflegging van die vleiheid van die vlees nie Maar as 'n beder tot God om 'n goeie gewete deur die opstanding van Jesus Christus wat heen gegaan het na die hemel en aan die regterrand van God is terwyl engele en magte en kragte aan hom onderwerp is. Ons lees dan net tot daar uit die lieflike woord van die Here en ons gaan 'n oomblik ook dan nou met mekaar saam bid. Hemelse Vader Dankie dat ons ons hart vir U mag buig en weet dat U ons ere koning is. Daar is niemand soos U nie, God Drie-eenig Vader, Seun en Heilige Gees. Ons aanbid U as die enige Here. By wie daar geen verandering of skade weer van omkering is nie. U is gister, vandag en tot aan alle ewigheid dieselfde. U bly getrou van geslag tot geslag. U majesteit en u roem word verkondig tot aan die eindes van die wêreld. En ons wil by hierdie geleentheid vanaand ook ons hart tot u verhef om u te vra om daardie goedheid en guns aan ons te bewys. Elke een wat ingeskakel is of na hierdie woord luister, dat u ook ons harte opnuut sal kom versterk deur u die woord. Ons herinner aan wat u gesê het en wat u beloof het. En daarom wil ons al die lof en al die aanbidding van ons hart aan u gee, want ons weet al is ons ontrou, u bly getrou. U sal ons nie begewe nie en u sal ons nie verlaat nie. En daarom kyk ons op na u in 'n wonderlike verwagting dat u ons ook vanaand sal kom seën deur u woord. Ons vra dit in die liefelike naam van die Here Jesus Christus alleen. Amen. Vriende, 1 Petrus 3 vers 18 bevat hierdie woorde om ons tot God te bring. Daar is sekere moeite wat Jesus gedoen het om ons aan God voor te stel sodat ons God kan ken. Daar is 'n baie belangrike kernvers in die woord van die Here in Johannes 17 vers 3 wat ons juis leer dat dit die ewige lewe is dat ons die Vader kan ken. Aangename kennis. As ons in God se teemwoordigheid wandel, met hom wandel as kinders van die Here, dan spreek dit tog van 'n noodsaaklike oomblik van ontmoeting. En dis nie vir u en my moontlik om op te klim in die hemel om God te ontmoet nie. Ons kan nie van onsself af en enige iets doen om hierdie ontmoeting te bewerk nie. Ons kan geen moeite aan die dag lê om uiteindelik God te ontmoet nie. Nee vriende, die moeite, die verdienste rus in die Here Jesus Christus. En ek dink dit is veral in hierdie tyd uiters noodsaaklik dat ons mekaar net weer daaraan herinner al die moeite wat Jesus alreeds vir ons gedoen het as strawwe aanslagte teen ons kom moeilike omstandighede oor ons pad kom dan wonder mense dikwels waar is die Here in dit alles en daarom dink ek dit is ook goed en noodsaaklik om mekaar net weer te herinner aan dit wat Jesus alreeds alles vir ons gedoen het, dit wat primêr is en dit wat belangrik is. As ons Romeine 8 vers 32 lees, dan sien ons God het sy seun aan ons gegee. Hoeveel te meer sal hy ook nie al die ander dinge, al die ander genade aan ons skenk nie. As ons dink aan die moeite wat Jesus gedoen het, dan sien ons daarin dat God belangstel in ons dat hy met ons wil wees so leer kolossense 1:20 ons ook dat Jesus al die moeite gedoen het om ons tot God te bring hy het in homself die moeite gedoen deur ons met God te versoen deur sy verdienste en dit is uiters belangrik om hierdie perspektief net weer te kry op al die genade op genade wat ons ontvang omdat Jesus die moeite gedoen het om in u en in my siel belang te stel ons kan maklik in tye van storms, die golwe en die winde sien en ons oë afhaal van die Here Jesus Christus. Ons kan maklik in 'n tyd waar die omstandighede swaar op ons druk, vergeet wat Jesus vir ons gedoen het. En dis nodig dat ons vanoggend net weer die perspektief kry, die fokus op die Here Jesus om te sien wat hy vir ons gedoen het. In die eerste plek as ons kyk na die moeite van die Here sodat ons God kon ontmoet, dan sien ons die moeite is daarin dat hy onregverdig gelei het. Ons sien dit in versie 18 want Christus het ook eenmaal vir die sondes gelei. Hy was onregverdig in dit alles. Hy was nie die een wat skuldig was nie. Hy die regverdige vir die onregverdiges. En daarom as ons vers 14 ook van 1 Petrus 3 lees, dan sien ons dat hierdie band nou gebou is dat ons salig kan wees as ons onregverdiglik lewe, want Jesus het dit ook deurgegaan. Hy is die meester En ons is sy volgelinge, as hy vervolg gaan word, dan sal ons dit ook seërsekerlik beleef want ons is nie groter as ons Heer nie. Maar nou vind ons hier uit hierdie moeite, die skande van die kruis verdra. Hy is daardeur beweeg, die aanklaag wat teen hom ingebring was, hy was nie skuldig daaraan nie. Ek weet as ons dink aan sy verhoor, dan weet ons die Romeinse regstelsels as een van die mees gevorderde regstelsels wat in daardie tyd natuurlik was wat selfs deur syfer tot in vandag se tyd waar die beginsels daarvan nog gehandhaaf word hierdie gevorderde regstelsel van die Romeine as iemand 'n misdaad sou pleeg sou daar natuurlik 'n aanklag teen hom ingebring geword het en hy sou in hegtenis geneem word dan sou daar 'n wettige regverdige verhoor aan hom gegee word Waar 'n persoon die tyd kon kry om homself te verdedig, dat hy ook getuies kon inroep ter verdediging of stawing van sy saak, 'n regverdige verhoor. En as die beslissing sou wees dat hy skuldig is, sou daar 'n vonnis uitgelewer word, en selfs in daardie tyd was daar 2 dae gegee vir een wat tot die dood veroordeel is om 'n laaste besoek te ontvang of sy laaste wense uit te spreek. Maar dan dink ons aan die Here Jesus wat onregverdig gelei het. Hoe hulle hom gefonnis het nog voordat hy verhoor is. Hulle het reeds besluit dat hy moet sterf, dat hy die dood moet verdien, nog voordat daar 'n verhoor was ons vind byvoorbeeld dat die skare sommer self die vonnis uitgespreek het dat hulle hom moet kruisig en daar van hierdie onregverdige onwettige verhoor soos hulle die Here Jesus deur die nag geneem het van bakboord na stuurboord dan is hy by Pilatus dan is hy by Herodes in hierdie onwettige onregverdige verhoor het hulle hom sommer dadelik buite die stad uitgelei en hom gaan kruisig Die vonnis dadelik voltrek. Hoe onregverdig was dit nie. Maar hy het sy mond nie oopgemaak nie, soos 'n lam wat stom is voor sy skeerders. Hy het homself nie verdedig teen die aanklaag wat teen hom ingebring is nie. Hy het die moeite gedoen, hy het die skande gedra wat hulle oor hom gebring het. Hy het sy mond nie oopgemaak nie. Onregverdig gelei. Waarom? dat alles verdra om u en my aan God voor te stel om ons tot God te bring kyk hy is die een wat ons na God toe bring daarom in die tweede plek hy het nie net onregverdig gelei nie maar hy is gedood na die vlees ons sien dit dan verder as ons die Woord van die Here bestudeer in 1 Petrus 3 vers 18 hy wat wel gedood is na die vlees en nou is dit belangrik om net raak te sien dat hy eenmaal gely het eenmaal gesterf het Hebreërs hoofstuk 9 leer dit vir ons ook dat hy nie dikwels gekruisig word nie maar dat hy eenmaal verzoening gaan doen het Daar is soms mense wat sê en ek weet hulle doen dit dalk uit onkunde uit dat as ek sonde doen of as ons sonde doen dan kruisig ons die Here Jesus weer. Dis nie heeltemal korrek om dit te sê nie want die volle soos, volle som totaal van die ongeregtigheid en sonde was alreeds daar op Golgotha op hom gewees. Hy is gedood na die vlees. Romeine 6:10 leer ons ook want die dood wat hy gesterf het het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterwe nou kyk hierdie woorde leer vir ons gedood na die vlees en Petrus gebruik dit om aan ons te verduidelik om iets ook daaruit vir ons te leer dat God kan nie sterf nie God is ewig hy kan nie doodgaan nie Maar nou sê Hebreërs 2:14 dat hy juis 'n liggaam bekom het sodat die liggaam kon sterf sodat hy in daardie staat hy wat mag het oor die dood kan oorwin. Dit is die duiwel, dit sê Hebreërs 2:14 vir ons. Daarom het die Here Jesus toe aan die kruis gesterf, het, het sy liggaam gesterf. Verbeel jou Jy moet môre na 'n skaapboer toe gaan. En dan daar by die skape aangekom, sê die skaapboer vir jou hierdie 40 of 50 pragtige dorpers gaan môre geslag word. En dan sê jy: "Nee, spaar eerder daai skapies en slag my in daai skapies se plek." Dit maak glad nie logiese sin dat 'n mens sy lewe sal gee vir skapies wat eintlik vir die slagting bestem is nie as ons dink aan dit wat die Here Jesus gedoen het dan weet ons dat die Skepper sy lewe vir die skepsels kom gee het Dit maak eintlik logies nie sin as ons daaraan dink nie. Dit is so groot, dit is so ryk, dit is so heerlik dat ons nie ons arms daar rondom kan slaan om werklik te begryp wat Jesus Christus as God sy lewe aan die vloek hout vir ons kom gee het deur sy liggaam af te lê. Dat hy hierdie moeite gedoen het om die luisterryke hemel te verlaat en die gestalte van 'n die dienskneg aan te neem en gehoorsaam te word tot die dood soos Filippense hoofstuk 2 ons leer dit maak eintlik nie sin nie daarom hierdie groot moeite wat hy gedoen het Om deur al hierdie dinge te beweeg, van daardie eerste oomblikke voor die grondlegging van die wêreld toe hy homself as lam van God gewillig verklaar het, tot uiteindelik die offer en die prys wat hy betaal het, toe hy sy lewe aan die vloekhout van Golgotha gegee het, hierdie moeite wat hy gedoen het, laat geen mens ooit dink God stel nie belang nie. Laat geen mens ooit dink hy doen nie moeite nie al hierdie moeite om ons tot God te bring hy het sy lewe vir ons aan die kruis kom gee maar dan sien ons ook derdens dat hy die oorwinning kom proklameer hy die dood oorwin en die oorwinning kom proklameer ons sien dit in vers 19 van wat ons gelees het en hy ook heen gegaan en gespreek het vir die geeste in die gevangenes daar was 'n boodskap die oomblik toe hy na die vlees gesterf het het hy dan in die onderste dele van die aarde neergedaal ons bely dit ook in die geloofsbelijdenis dat hy neergedaal het na die onderste dele van die aarde wat het hy daar gaan doen Wat hy gaan preek? Hy het oorwinning gepreek. Dis die boodskap wat hy verkondig het. Dat hierdie gevangenes van die dood, hierdie doderyk waarin mense gehul is, die dood uiteindelik oorwin sal wees wanneer hy opstaan uit die dood. Sy boodskap is dis die boodskap Wat ons leer in God se woord, waar Paulus sê dood, waar is jou angel? Doodryk, waar jou oorwinning? Want die Here Jesus het die dood kom oorwin en triomfantlik uit die stryd getree. Hy het daar in die onderste dele van die aarde die oorwinning kom proklameer. Ons lees byvoorbeeld in Lukas hoofstuk 16 dat daar hoe hier kloof wat twee plekke was met 'n groot kloof tussen dieer aan die een kant die doderryk vir diegene wat buite Christus gesterf het en aan die ander kant die doderryk vir die wat in Christus gesterf het ons praat nou van die paradyskant en die doderryk die helkant as ons dit so kan uitdruk maar met die opstanding van die Here Jesus is daar die kerker waar in die wat in Christus Jesus gebind was gebreek die traliehekke is oopgebreek en daarom kon die Here Jesus hulle ook saam met hom neem toe hy die hemele binne gegaan het hy die gevangenes die wat in Christus gesterf het uitgelei sodat die paradys nie meer daaronder in die kern van die aarde in die onderste dele van die aarde is nie maar soos 2 Korintiërs hoofstuk 12 ons lees leer hoe Paulus 'n skeyndood of toe hy besig was om te sterf as hy weggeruk tot in die derde hemel die paradysgedeelte omdat Jesus daar die bande van die dood kom breek het daar het hy kom sê die knoop van die dood word losgemaak dat die dood geen houvas meer op die mens kan hê wat in Christus Jesus is nie. Kyk hierdie moeite wat die Here Jesus gedoen het om die gevangenes los te maak. Dis wat ons hier lees sodat ons God kan ontmoet. Maar dan gaan hy ook verder deur vir ons te sê in vers 21 waarvan die teebeel die doop ons nou ook red nie as 'n aflegging van die vleiheid van die vlees nie maar as 'n beder tot God om 'n goeie gewete hy doen die moeite om ons te red deur die doping met sy bloed ja daar is 'n doop wat 'n mens se siel red En dit is die vereenselwing die innerlike doop met die bloed van die Here Jesus Christus. Petrus is hier weer besig om ons daaraan te herinner wat hy in hoofstuk 1 mee begin het toe hy gesê het geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat na sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het daarom vers 3. En hoe word hierdie wedergeboorte? Hoe word hierdie geskenk aan ons gegee? Wel 1 Petrus 1 vers 2 sê deur die besprinkeling met die bloed van Jesus Christus. Dis daardeur wat ons met God vereenselwig kan word wanneer die bloed van Jesus aan ons hartsdeure besprinkel word. Let op, daar is 'n dooping met bloed. En dis die doping met die bloed aan ons hart. Petrus het dit verduidelik in 1 Petrus hoofstuk 1 en nou herhaal hy dit weer hier in hoofstuk 3 om vir ons te leer dat dit die moeite is wat hy gedoen het om sy bloed te gee sodat ons tot God gebring kan word. Let op hierdie teks. Watter doop word hier van gepraat? Hier word nie gepraat van 'n water munisipale doop of een of ander waterdoop soos dominee Lambert van Sutter altyd gesê die water waarin die padda swem nie hier word gepraat van die bloed van die Here Jesus Christus want die teks sê nie as 'n aflegging van die vuilheid van die vlees nie hy praat dus hier nie van 'n uiterlike buitekant doop nie maar hy praat van iets binnekant iets wat hier in 'n hart van 'n mens gebeur waar die bloed van die Here Jesus in jou hart besprinkel word die doping met sy bloed hy doen hierdie moeite om dit aan te wend aan ons siele sodat ons tot God gebring kan word Hoe wonderlik is dit nie om te weet dat Jesus sy lewe vir ons gegee het en kyk nou na hierdie teks hier word gepraat van 'n beeld en 'n teebeeld Noah was 'n beeld en dit wat daar gebeur het, soos God Noah gered het uit die water uit en hom redding geskenk het, so skenk God ons ook redding van die oordeel. En dit gebeur nie nou deur 'n ark nie, maar deur die bloed, die doping, die vereenselwing met die bloed van die Here Jesus Christus alleen. 'n Redding wat moontlik is, die moeite wat hy gedoen het om sy bloed beskikbaar te stel sodat ons gered kan word. Maar dan gaan die teks ook verder. Kyk hierdie moeite wat hy gedoen het. Hy het opgestaan uit die dood. 1 Petrus 3 vers 21 sê deur die opstanding van Jesus Christus. Nou is daar iets baie belangrik om op te let vanuit hierdie teks uit. Ons vind 'n parentese. Dit is soos iemand wat homself in die rede val of onderbreek is besig om iets te vertel dan val hy homself in die rede en dan gaan hy later weer verder aan kyk in vers 18 is daar so 'n strepy en dan in vers 21 is daar weer so 'n strepy dis die aanduiding van die parentese as ons vir 'n oomblik die, die parentese en al hierdie inligting wat Petrus hier gee net eers uithaal En ons lees net die vloei van sy argument terwyl ons hierdie paranteese uithaal, dan sien ons dit lê as volg. Vers 18 sê om ons tot God te bring en dan na die streepie gaan hy verder deur te sê deur die opstanding van Jesus Christus. Maar die opstanding praat noodwendig van 'n dood want dis nie moontlik om op te staan uit die dood as dan nie eers 'n dood was nie. Daarom val hy homself in die rede om vir ons net te sê daardie dinge het gebeur om ons tot God te bring, al hierdie inligting uiteindelik deur die opstanding van Jesus Christus. Daar is die moeite volle arbeid volbring. Hy het opgestaan uit die dood. En al hierdie moeitevolle arbeid waar hy sy lewe aan die kruis gegee het, is daar vir ons oorwinning in die opstanding van die Here Jesus. Daarom hierdie wonderlike proklamasie in die opstanding soos sus bonus dit ook vir ons noem in 1 Korintië hoofstuk 15 dat dit is die spul waarom dit alles draai dis wat ons geloof gee dit is wat ons hoop gee dit is wat ons harte versterk dat Jesus uit die dood uit opgestaan het en al verloor ons geliefdes aan die dood die dood is oorwin Alles ons harte seer oor mense wat voor ons heen gegaan het, dan weet ons Jesus het opgestaan uit die dood sodat ons ook saam met hom kan lewe. Wanneer ons geloof geanker is in Jesus Christus en hy ons gewederbaar het, hy ons harte besprinkel het met sy bloed, ons met hom vereenselwig is, dan weet ons ons sal ook saam met hom lewe. Waar is jou oorwinning? Dit is geanker in Jesus Christus in sy opstanding. Daarin is ons hoop en daarin is ons lewe. Ons blydskap sentreer daar rondom alhoewel die wêreld hopeloos is en voortstrompel in hulle blindheid, het ons ons geloof soek op Jesus Christus die Luitsman en die voleinder van ons geloof, want daarin rus hierdie vrede in die opstanding. Daar is meer as 300 verse in die Nuwe Testament wat verwys en praat direk of indirek van die opstanding. Dit is 'n teken vir die ongelowiges om aan hulle te wys dat Jesus die waarmaker van sy woord is. Jy kan daarvan nou lees in Matteus 12:38 tot 40, Johannes 20:24 tot 29. Dit is 'n antwoord vir mense se twyfel. Lukas 24 vers 38 tot 43 Dit dien as 'n waarborg dat Jesus se leering waar is. Handelinge 2:22 tot 24, 1 Korintiërs 15:12 tot 20. Dit is die middelpunt van die evangelie. Romeine 4:24 en 25, Hoofstuk 10 vers 9, 1 Korintiërs 15:1 tot 4. Dit is die stiekrag van die evangelie. Matteus 28 vers 18 tot 20 dit is die sleutel waardeur ons daagliks kan lewe Romeine hoofstuk 4 daarvan af vers 4 af dit is juis die rede vir ons totale oorgawe aan Jesus Romeine 7 vers 4 1 Korintiërs 15 vers 57 en 58 dis die rede waarom ons ons oorgee want hy het die dood oorwin Ons weet ook dat die opstanding verwant is aan die tweede koms van die Here Jesus, Handelinge 1 vers 11, Openbaring 1 vers 7. Die opstanding dan ook is die voorbeeld wat Christus vir ons gegee het wat ook ons deel kan wees. Handelinge 4 vers 2 en 1 Korintiërs 6 vers 14, 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 18. Dit bied vir ons hierdie voorsmaak van die hemel en hoe dit vir ons sal wees Filippense 3 vers 20 21 1 Petrus 1 vers 3 tot 5 dit gee vir ons hierdie hoop dat ook ons sal lewe al het ons gesterwe soos Johannes 11 vers 25 ons leer 'n wonderlike uitkyk Jesus het opgestaan uit die dood die moeite om ons tot God te bring Maar die laaste wat ek vir u wil noem is dit wat vers 22 ons ook hier leer wat heen gegaan het na die hemel en aan die regterrand van God is terwyl engele en magte en kragte aan hom onder werp is. As jy Jesus ken, as jy God ken en jy het hom in hierdie lewe ontmoet, dan wanneer jy daar by die hemel by die parelpoorte kom, Dan sal daar gesê word, laat hom in, erken hom. Ons het met mekaar gewandel. My skapie het na my stem geluister, hy kan maar inkom. Dis wanneer ons die Here Jesus ken, dan is ons daar in die hemel eendag by hom. Maar selfs nou reeds leer die woord van die Here vir ons in Efesiërs 2:6 dat ons saam met Christus die hemele ingedra word dat ons in Christus op die troon kan wees dat ons daar in sy teenwoordigheid mag wees kyk nou sê die vers vir ons hy het gaan sit aan die regterhand van die Vader dit praat daarvan dat ons 'n verteenwoordiger het in die hemel dat ons iemand het wat vir ons intree, dat ons iemand het wat vir ons 'n voorspraak is. Die Here Jesus doen al hierdie moeite om ons tot God te bring. Sonder hom sal ons nie in die troonkamer van die hemele kan inkom nie. Hy het die moeite gedoen om ons in hom in die troon van God, in die troonkamer van God in te bring in die teemwoordigheid van die Vader. Dit is vir my so interessant om die woord van die Here te lees en te sien dat hy ons name noem voor die Vader. Die Here Jesus het by geleentheid gesê in Lukas 9 vers 26 dat as ons ons skaam vir hom, dan sal hy hom voor die Vader vir ons skaam. Maar die teendeel is ook die waarheid. As ons met hom wandel, as ons hom ken, as ons deur Jesus aangeneem het as ons verlosser en saligmaker in die bloed van die Here Jesus is aan ons harte, dan verklaar hy ook ons voor God die Vader. Dit is kompleet soos asof die Here sal sê, daar is heurgins en hy het hom tot U bekeer en U kan hom red. U kan hom aan hom die wedergeboorte gee. Omdat as die Here Jesus dit vir die Vader sou sê, omdat ek vir hom my lewe afgelê het. Hy noem ons naam in die troonkamer van God die Vader. Hierdie moeite om ons uiteindelik tot God te bring. Daar is hy nou in die teenwoordigheid van sy Vader. Hy het die hemel verlaat. Hy is terug die hemel in. Om ons tot God te breng. The look of love was on his face, thorns were on his head, the blood was on his scarlet robe, stained a crimson red. Though his eyes were on the crowd that day, he looked ahead in time, for when he was on the cross, I was on his mind hy was in die gedagtes en in die hart van god daarom het hy al hierdie moeite gedoen hy het geen moeite onsin om jou tot god te bring hy het dit alles gedoen onregverdig gelei hy het dit alles verdra Hy is gedoop na die vlees. Hy het sy lewe vrywilliglik gegee. Hy het die knoop van die dood in die doderyk gaan losmaak. Hy red ons deur die besprinkeling met sy bloed. Hy het opgestaan uit die dood. En nou kan hy u na die Vader bring omdat hy aan die regterrand van die Vader gaan sit het waar hy u naam voor die Vader kan bely as u ook in die geloof opkyk na die Here Jesus en hom ook aangryp vir u saligheid en redding hy het alles gedoen hy al die moeite gedoen ons kyk dood eenvoudig op in die geloof na die Here Jesus Christus my vriend as u dit begryp en besef Dan weet u ook die Here sal niks anders ons sien om u te dra en te ondersteun en by te staan in moeilike tye. Maar die moeilike tye is eintlik sekondêr wat primêr is is dat ek verknog, geanker, vasgegryp is aan Jesus Christus, die luitsman en die voleinder van ons geloof, want hy is die een wat ons tot God bring. Mag hier die wonderlike genade van die Here Jesus met u wees om u ook te versterk. En wil u nie op net daar waar u is vir 'n oomblik net van die wêreld en die golwe en die winde wegkyk en net weer vir 'n oomblik Jesus raak sien. Tussen hier al hierdie donker wolke, die lig, die Here Jesus Christus, die opgaande lig, sien hom net weer raak. Skep moed kry hoop in die opstanding van Jesus want eendag sal ons vir altyd by hom wees ewig in die hemele dan droog hy ons trane af dan is al die verdriet en moeite van hierdie lewe weg omdat hy die moeite gedoen het om ons tot God te bring mag die Here hierdie genade aan u skenk amen wonderlike Here As ons vanaand na u toe kom en vir u buig, dan weet ons u bly en alles so getrou. As ons dink aan die groot moeite wat u gedoen het, dan weet ons vir u was dit nie moeite nie, want liefde het u gedryf. Maar van ons kant af sien ons die inspanning, die moeitevolle arbeid van u siel om ook 'n na-kroos te sien. En mag u Here 'n hart wat vanaand dalk moeg en gemoedeloos is, kom optel en opbeer. Iemand wat opkyk in die geloof wat sê Here, ek het vergeet wat u alles al vir my gedoen het. En ek sal weer getrou bly aan u, vasgryp aan u. Dankie vir dit alles. Maar ek bid dalk ook vir iemand wat sê hulle het eintlik nog nooit werklik die moeite gesien wat u vir hulle gedoen het nie. En as hulle dit in oë skou neem dat hierdie liefde van u moeite ook hulle sal dryf om aan u vas te gryp. Ek bid dit en ek vra dit in die liefelike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus en die groot liefde van God ons hemelse Vader en die tere opsoekende gemeenskap van die Heilige Gees van God wees in bly met elkeen van u. Amen.